Vandaag is het Tinus se vraag. Dit is vraag 4. Die vraag lees as volg. Tinus oorweeg dit sterk om met sy geliefde te trou. Maar daar's 'n paar dinge wat hom pla. Hy het na haar familiefoto's gekyk en bekommerd opgelet dat kort mense 'n definitiewe dominante eienskap in haar familie is. So as jy tussen die lyne lees, is dit moontlik die resept wat jy gaan volg, dat kort mense 'n definitiewe dominante eienskap is. Hy is self 'n reus van 'n man en is ietwat bekommerd oor die lot van sy moontlike kinders. Stel diagrammaties vir hom voor wat hy kan doen. En hierso sal jy met kop hou, want hierso staan lengte, nie lankheid nie. Lengte word veroorsaak deur 'n dominante geen. So hulle praat van lengte en lengte kan of lank of kort wees. En as jy vorentoe gekyk het, hulle vra wat eens die dominante geen en hierbo daar gestaan kort mense definitiewe dominante eienskap in haar familie. So kom ons begin skryf. Ons gaan besluit, kom ons gebruik 'n hoofletter K. Dit is die dominante geen vir kortheid. Want die vraag het ons gesê, sy geliefde het 'n kort mense, is 'n definitiewe dominante eienskap. So 'n hoofletter K, die K vir kortheid. Dan die teenoorgestelde moet ons nou 'n klein lettertjie wees. So 'n klein letter K, weet jy, is die resessiewe geen vir. Die ander een gaan wees lankheid. Goed, volgende stap. Jy weet altyd P1 en na P1 skryf jy fenotipe. OK. Volgens daai storie wat ons gelees het van Tinus, ek skryf hierso Tinus, maar moenie, jy hoef dit nie te skryf nie, net dat ons kan kop hou van hoe dit moet wees. Jy kan dit in potlood skryf en uitvee na die tyd. En daar het gestaan, hy is self 'n reus van 'n man. En mens dink reus van 'n man beteken nou dat hy baie lank gaan wees, maar het jy gesien 'n klein letter K is die resessiewe geen vir lankheid. En daarom gaan ek 2 klein letter K's skryf. Want as dit jy tussen die lyne lees en hy sê hy's 'n reus van 'n man, dan moet hy 2 klein lettertjies wees en jy weet 2 klein lettertjies gaan wees homosigoties. Nou, onthou hierdie hoef jy nie te skryf nie. Dis beter as jy nie dit doen nie. Skryf dit liewer in potlood en vee uit. Sy geliefde in die somme daar gestaan, kort mense is 'n definitiewe dominante eienskap in haar familie. En daarom gaan sy 'n hoofletter K hê, want volgens jou resep is 'n hoofletter K die dominante geen vir kortheid. Maar hulle sê 'n definitiewe in haar familie. So hulle sê niks van haar nie. Kom ons toets hom weer soos laas. Lyk sy geliefde so homosigoties of lyk sy geliefde so heterosigoties? Want as jy na die letters kyk, sien jy die feit dat daar 'n hoofletter K is, dit sê sy is kort. Dit bly kort. Na fenotipe weet jy, hierdie ouers gaan deur my ose gaan, want hulle moet gamete produseer. Tinus kan net klein letter K of klein letter K aan hierdie liefdesverhouding gee. En kom ons kyk eers na daardie ene. Sy geliefde kan of hoofletter K of hoofletter K aan hierdie situasie gee. Julle weet wat ons nou moet doen. Nou gaan ons spanningsblok trek.
En onthou, die hierdie trek ons dood, want dis nie, hy word nie gebruik nie. So 10 is, sy klein k, en sy klein k is daar. Hierdie toets wat ons nou gaan doen, is eers om te kyk, is sy geliefde, sy is nou kort, maar is sy homosigoties, of is sy heterosigoties? Onthou F1, anders kan jy nie die halwe, die volledige punt kry nie. En hier skryf jy mos bevrugting. In hierdie situasie, een groot K en een klein K. Maak net seker as jy die letters gebruik, dat jy duidelik die verskil kan sien, vir alles hierdie letters bijvoorbeeld K is, en dat mens kan baie makkelijk verward raak met hulle. Daar en daar. So in hierdie situasie, die fenotype, die moontlikhede, allemaal 25, 25, 25, 25, so allemaal van hulle gaan in hierdie geval, kyk daar staan een hoofletter K, en as jy opkyk na jou resep, hoofletter K gaan wys dat het kort is, dan skryf jy, allemaal van hulle gaan kort wees. Die genotype, dis mos nou die een wat ek laas uitgelaat het per ongeluk, hoofletter kleinletter, allemaal van hulle, daarom skryf ek op 100%, maar omdat hulle hoofletter en een kleinletter het, weet jy, moet ons skryf heterosigoties, want hulle het een hoofletter en een kleinletter. Maar het julle gesien, ons het hier getoets, is dit sy geliefde homosigoties, of is sy geliefde heterosigoties? So, dieselfde soos laas, trek weer jou blokkie, so, my blokkie lyk al hoe erger, so, hier is tienis, met die twee kleinletter K's, en onthou, nou gaan ons om kyk of dit die geval gaan wees, een heterosigotiese kruising. Daar het jy hoofletter en een kleinletter, daarom skryf jy altyd die hoofletter eers, en dan die kleinlettertjie. Die selfde geval hierso, hoofletter en een kleinletter, en hier weet jy, dit gaan twee kleinletters wees. Die fenotype van hierdie kruising byvoorbeeld, hoofletter, hoofletter, 25, 25, en daarom skryf jy 50% van daai kombinasie, omdat daar een hoofletter K en een hoofletter K is, en volgens jou resep wys een hoofletter K een dominante geen verkortheid, gaan die helfte kort wees, die ander helfte, 25 plus 25%, dis hoekom ek skryf 50%, en hulle het klein lettertjies K, en volgens jou resep is een klein letter K, mos nou verlangkai, so die helfte van hulle kinders gaan kort wees, en die ander helfte lang. Ek moet hierdie keer nie vergeet van genotype nie, en onthou genotype, dis wanneer jy die woorde heterosigoties of homosigoties moet inskryf. Sien julle, daai twee is dieselfde, 25 plus 25, en daarom skryf ek 50%. Maar het julle gesien, hoofletter kleinletter, hoofletter kleinletter, en daarom, die woord wat ek hier moet insquash is, heterosigoties, en jy het geskryf hoofletter kleinletter, en daarom skryf ons om so. Hierdie oukies, selfde letters, daarom moet jy skryf 50%, hulle is homosigoties, want hulle het twee klein lettertjies K's. So kom ons gaan terug na die vraag toe om net seker te maak. Tinus oorweeg dit sterk om met sy geliefde te trou, maar daar's 'n paar dinge wat hom pla. Hy het na hulle familiefoto's gaan kyk en bekommerd opgelet dat kort mense 'n definitiewe dominante eienskap in haar familie is. Hy is self 'n reus van 'n man en is ietwat bekommerd oor die lot van sy moontlike kinders. Dit is mos hoekom ons hierdie skryf. Onthou, hierdie is nie
vier kinders wat hy en sy geliefde gaan hê nie. Dit is die vier moontlikhede van sy kinders. So, dit is die antwoorde vir vraag 4. En ons gaan nou kyk na vraag 5. So, die van julle wat dit saam met my doen, kyk of jy eers vraag 5 op jou eie kan doen en dan vergelyk jy dit met wat ek nou vir jou gaan wys.